Eendag, julle, nie te lank gelede in 'n boer Stefan se plaas, op 'n lieflike volmaan nag wat die maan skyn, so helder amper soos daglig, laat hoenderhaan wakker word. En hy dink, "Wat? Dit is so lig, ek moet kraai." Hy haal diep asem en net voor hy kraai, sien hy 'n skaduwee hardloop verby die skuur. En hy kyk mooi. Hy stap 'n bietjie nader en hy gaan koekeloer en raai, wat sien hy? Hy sien vir jakkals. Hy sien vir jakkals wat 'n stok in die handvatsels van die skuur se deur sit. En hy wonder, hoekom doen hy dit? Maar toe besef hy, jakkals is hier om droog te maak, om moeilikheid te maak, en nou kan die diere in die skuur nie uitkom om te help nie. En hy kyk 'n bietjie rond. Die varke is agter 'n klipmuur. Wagter was seker in die skuur. Die donkie is daar binne die beeste. Die jakkals het dan gekom om hoenders te vang. Maak daai hoenderhaan en die hennetjies word wakker. Jy hoor sommer. En toe hulle vra, "Maar ou haantjie, die son is nog onder, is net die maan." Toe sê ou haantjie vir hulle, "Julle, die jakkals het gekom om ons te vang. Ons moet onsself verdedig." Hoe gaan hulle dit regkry, dink ek? Hulle moet die diere losmaak. Maar kan 'n hoenderhaan daar bo uitkom? Nee. So hy gaan 'n plan moet maak. Dadelik gaan haal hy 'n vurk. Hy sleep hom nader, maar hy sien hy gaan nie regkom nie. En die jakkals omsingel die hok. En hy hoor so sagte, sagte fluitjie. En agter 'n bos kom nog 'n jakkals uit. En uit 'n gat kruip nog 'n jakkals. Daar is 3 van hulle en 10 hoenderhenne en 1 hoenderhaan. Julle, die jakkalse kom nader en nader en skielik sê daai hoenderhaan, "Klap julle vlerke!" Julle, daai henne begin hulle vlerke klap en die hoenderhaan, hulle skop 'n stofwolk om. 'n Verskriklike stofwolk. Dat die jakkals al dit ruik en begin hoes. En toe die stof gaan lê, is al die hoenders weg. En die jakkals is soos, "Wat nou?" Hy spring oor daai draad en hy koekeloer daar in die hoenderhok. En hy snyf rond. Maar al wat hy ruik is hoendermis en stof. Al die henne is weg. Die hoenderhaan is weg en hy dink, "Wat nou?" Die ander 2 jakkals is daar van buitekant af. "Hey, waar is daai hoendertjies? Kan ons enetjie huis toe vat?" "Ek weet nie, hulle is nie binne nie. Ek kyk oral. Waar is hulle?" En die volgende oomblik val 'n vrot eier op sy kop en hy ruik. Dit stink, dit stink. Julle help my. Maar daai jakkals, as hy na sy maatjies toe hardloop, is hulle soos, stink, dit stink. Hulle hardloop weg. En nou lyk dit soos een jakkals wat 2 ander jakkalse rondjaag op die werf. Die hoenderhaan begin te lag. Maar daai jakkals hardloop reguit na die waterbak toe. Hy skud sy kop af en hy grom vir daai hoender. Die haan is soos, "Oeps, daar blink tande in die maanlig. Vandag hennetjies, ons is in die moeilikheid." Hulle sit op die dak van die hoenderhok en hulle begin vlieg. Hulle klap hulle vlerke. Julle, en terwyl hulle vlieg, maar hulle sukkel om te vlieg, hulle kry nie hoogte nie, kom die jakkals aangehardloop. En die ene jakkals spring en sy tande kom net onder verby daai hoendertjie se potjies. Al wat gebeur is sy snoetjie vryf haar potjies. En sy sê, "Help my!" Sy trap vas op sy snoetjie en sy skiet haar oor. Sy beland in die boom. 1 hennetjie, 2, 3, 4. Daar's 7, 8, 9, 10 henne in die boom. En 'n jakkals kan die boom klim nie. Maar waar's die haan? Julle, die haan het halfpad tussen die boom en die hoenderhok op die grond beland. En daar staan hy, in die oopte. Wie sal hom kan red? Daar is niemand nie. Die jakkalse kom nader en nader. Wat gaan die hoenderhaan maak? Die henne is soos, "Haantjie, Maar daar's niks. Hy kyk om hom rond. Hy sien nie 'n stok nie, hy sien nie 'n klip nie, hy sien niks. Jakkals kom nader 3 tree. Hy maak sy bek oop. Daar gaan iets in sy keel af. Hy sê hy verstik. Ander jakkalse soos, "Hey, wat maak jy?" En dan kom nog 'n ding in sy keel. Hy sê, "Wow!" En die ander nou sy mond toe, hop, en dan tref 'n appel hom teen sy oog. Ah, my oog! Toe hy koekeloer met sy ander oop oog, toe staan daai henne daar met appels wat hulle pluk uit die boom. En hulle gooi daai jakkalse. Kota, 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 kota. Julle, toe dit klaar is en die jakkalse is heeltemal de mekaar, toe besluit daai henne, watch ons, hulle spring in die lug in. Klap hulle vlerkies so om toe gaan so hoog as wat hulle kan en dan maak hulle vlerkies toe, steek hulle koppies uit met hulle skerp bekkies vorentoe en val soos bomme op daai jakkalse neer. Katswa, katswa. Hulle pik daai jakkalse, hulle laat hulle net rondrol in die stof. Au, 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 au. Een verstik nog in 'n appel, die ander een spoeg 'n appel daarom uit en een met 'n blou oog, toe hy koekeloer, toe pik een hom in sy ander oog. Nou kan hy glad nie sien nie, hy hardloop rond soos 'n dronk hond op die werf. Hy weet nie waarheen om te gaan nie. In 'n paal vas. Boem! En daar beland hy in die varke se hok. En dink julle varke hou van jakkalse? Ja. Daai varke skree. Kry hom! Woepie! Hulle spring op hom en hy word. Al die varke, daai jakkals lê daar. Hy klink soos 'n hoender wat verdrink in die modder. Daai ander twee jakkalse, hulle kry nie eers 'n kans om 'n hoender te vang nie. Hulle hardloop weg. Sterk tussen die bene, in die bosse in. In die hande soos, wil julle ietsie sien? Hoender enetjie soos, wat? Hy klap sy vlerke, klim na in die lug en julle, en hy duik soos 'n boog binne in daai bos in. Jy sien net blare en takke trek, julle, en al wat jy hoor, daai jakkalse moan, en toe daai hoender daar uitkom, sleep hy al twee jakkalse aan hulle sterte wat aan mekaar vasgeknoop het. En daai jakkalse kan nêrens heen hardloop nie. Maar een wil links gaan en een wil regs gaan, dan wil hulle vorentoe en agtertoe en hulle weet nie wat gaan aan nie. En net so af is hulle sterte. Daar hardloop die jakkalse. En die hoenderhaan skree agterna. Hy kom al bietjie julle stertjies! Maar daai jakkals het nie teruggekom nie. En van daai dag af hang die hoenderhaan die twee jakkalssterte aan sy hoenderhok. Vir daai jakkalse as 'n teken, as hulle weer kom om moeilikheid te maak, gaan hulle volgende keer hulle bene verloor. Nee, dan gaan hy al die jakkalse se sterte vat en daar ophang. En die jakkalse wil nooit weer gekom het nie, want hulle kry heeltemal te skaam dat 'n hoender hulle sterte het.